Baie dankie dat jy saam met ons inskakel. Die lig is nie lekker vanaand nie, soos jy kan sien. Dis die swaar weer wat maak dat die beeldmateriaal dalk vir jou bietjie gedemp lyk. Maar ons gaan saam kyk na Jesaja 40 en ek wil graag met jou praat oor 'n belangrike saak terwyl ons ons voorberei vir ons gebedsgedeelte en dit het te maak met die hele saak oor breekpunt. Mense dikwels vir jou sê, ek kan dit net nie meer vat nie. My omstandighede is vir my te erg. Kom ons lees 'n paar verse. Hy gee die vermoeides krag. Hy versterk die wat nie meer kan nie. Selfs jong manne word moeg en raak afgemat. Selfs manne in hulle vleuer struikel en val. Maar die wat op die Here vertrou kry nuwe krag. Hulle vlieg met arendsvlerke. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle loop en raak nie afgemat nie. Probleme is deel van die lewe. En probleme kan jou of vorm of dit kan jou breek. Neem die voorbeeld van 'n kitaar. As jy 'n kitaar het, dan moet jy druk plaas op die snare. Maar as jy daardie snare te styf span, dan kan dit skiet of breek. As jy dit reg hanteer, word daar wonderlike musiek daardeur vrygestel. Aan die ander kant kan dit heeltemal snap. Nou, ek wil graag hê jy moet die volgende oor jou omstandighede onthou. Jou breekpunt is die punt van deurbraak. Die Here is in beheer. Hy kan dit neem wat vir jou lyk na 'n breekpunt en hy kan dit verander na 'n deurbraak. In Jesaja 40 skryf die profeet vir 'n volk wat in ballingskap in Babel is. Vir Jesaja begin alles by die Here. Niks in die lewe kan jy verstaan sonder hom nie. En jy gaan sien ons kry hier 'n baie belangrike beginsel. Kom ons kyk eers wat sê vers 28. Weet jy dan nie, jy nog nie gehoor nie, die Here is die ewige God, skepper van die hele aarde. Hy word nie moeg nie, hy raak nie afgemat nie. Sy insig is ondeurgrondelik. En hier is vier wonderlike waarhede oor die Here. In die eerste plek, hy is die ewige God. Dit beteken, jy kan regtig op hom staat maak. Omdat hy van ewigheid af is, het hy geen begin of einde nie. As jy reguit lyn sou neem en jy dink jy is by begin en jou aan daarmee, dan gaan jy agterkom, God staan nog steeds daar vir jou, want hy verander nie. Tweede belangrike waarheid is, hy is die skepper van die hele aarde. Dit beteken, hy is regtig die Almagtige. Geen probleem wat jy ervaar, is te groot vir hom nie. Hy kan regtig jou probleem hanteer. As ek en jy 'n elektriese toestel gaan koop, dan kry jy 'n waarborg daarmee saam. Die waarborg sê, jy kan vir 'n spesifieke periode hierdie item terugbring na waar jy dit gekoop het. Hulle staan in daarvoor. Hulle sal dit kan regmaak. Nou, vers 28 sê, hierdie is ons waarborg, dat die Here daar is vir ons. Ons waarborg hou nie op na 2 jaar nie. Die derde ding, hier staan, hy word nie moeg nie. Dit beteken, die Here gee nie op met jou nie. Om moeg te word is presies wat ek en jy ervaar. Ons omstandighede word vir ons te veel. Maar die Here, omdat hy alle krag het, kan hy die lewe vir ons hanteer. Hy is ook nooit te besig as ander mense op hom wil aanspraak maak nie. 'N vierde waarheid wat ons hierin kry, is dat sy insig ondeurgrondelik is. Dit beteken, hy weet presies wat in jou lewe, in jou situasie, met jou omstandighede aangaan. Dit beteken, hy ken jou beter as wat jy jouself ken. Ek en jy kyk maar na die lewe deur 'n sleutelgat. Ons het maar net beperkte insig oor wat rondom ons gebeur. Maar die Here sien die hele prentjie. En dit bring my by die tweede gedagte, die belofte wat die Here gee. Hy sê, hy gee vermoeides krag. Is dit nie aangrypend nie? Die Here sê daarmee, hoor mooi, hy sal krag voorsien in tye van jou swakheid. Jy moet dit by hom kom haal. Hierdie woord, dat hy krag gee vir die swakke, beteken dat hy dit kan meer maak. Kyk by hierdie woorde hier. Krag verwys na die vermoë om op te tree in tye wat vir jou 'n krisis is. Dit praat van daardie volharding in tye wat dit baie swaar is. Krag beteken die vermoë om dit te gaan doen wat gedoen moet word. In 'n uitdaging gebeur dit soms, dat ek en jy 'n behoefte het, en dat die Here dan vir jou beloof, maar ek gaan vir jou genoeg daar gee.
Jy weet, gebeur as ek en jy swaar kry. Ons kom onder spanning. En daar die spanning skep allerlei negatieve emoties in ons leven. Dit bring moegheid, dit bring skuld, dit bring soms depressie. Dit kan frustratie bring. Dit is interessant. Die Heere nooi ons om dit na hom toe te bring. Het jy al gesien hoe mense een sondebok soek in tye wat hulle onder druk verkeer? En dat hulle soms bitter raak. En bitterheid is altyd gevaarlik. Want jy sien, as jy daar die gevoelens van bitterheid begin plek gee en op mense begin focus asof hulle die rede is waarom jy hierdie intense emoties beleef, dan is dit gevaarlik. Die punt is, in hierdie lewe gaan jy seer kry. Omstandighede, mense, gedrag van ander, het is net so, dit gaan gebeur. Jy kan daar jouself net gaan sê, ek kan my nie self hiervan vrywaar. Ek kan nie toelaat dat hierdie omstandighede bitterheid in my lewe na vore bring, omdat ek 'n sondebok hieroor wil soek nie. Tweede belangrike saak wat ek met jou wil deel, oor hierdie gedeelte in vers 29, hy versterk die wat nie meer kan nie. En dan sê vers 30 vir ons, selfs jong manne word moeg en raak afgemat, wanneer hulle vleur, struikel en val. Het jy gesien, dit is kenmerkend van jong mense, hulle kan net aanhou. Hulle raak nie meer moeg nie. Hulle kan selfs met baie min slaap klaarkom. Maar hierdie belofte is, die Heere sê, hy gaan dit vir jou kan gee. 'N derde punt wat ek wil hê moet raak sien, vers 31. Die wat op die Heere vertrou, kry nuwe krag. Hulle vlieg met arendsvlerke, hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle loop en raak nie afgemat nie. Die eerste belangrike saak het te maak met vertroue. Om op die Heere te vertrou, party van die vertaling sê om op die Heere te wag. En ons weet is een van die moeilikste dinge wat daar is in die lewe, om te wag. Ons wil so graag hê, die Heere moet dadelijk vir jou antwoord gee. Hy moet deurbreek vir jou. Ek persoonlik hou niks daarvan om te wag nie. Hierdie teksgedeelte herinner ons daaraan. Ons wag op die Heere. Ons vertrou op die Heere. En om op die Heere te vertrou, is die hoogste eer wat jy aan die Heere kan bewys. Weet jy, daarmee sê ek, die Heere gaan vir my 'n antwoord gee. Hy gaan my nie in die steek laat nie. Ek weet nie hoe nie, weet nie wat hy gaan doen nie, maar dit weet ek, die Heere is lief vir my. Die Heere is saam met my. Ek gaan nie handdoek ingooi nie. Ek gaan nie tou opgee nie. Om te vertrou, om te wag op die Heere, beteken nie dat jy niks doen nie. Om op die Heere te wag, om die Heere te vertrou, beteken, ek is oortuig daarvan, dat die Heere in hierdie situasie iets gaan bereik, al verstaan ek het nie nou nie. Daarom gaan ek nie toelaat dat hierdie ding my oorweldig nie. Ek gaan nie toelaat dat hierdie saak te veel vir my word nie. Deur die Heere se genade gaan ek die volgende ding doen wat ek weet ek moet gaan doen. Hier staan 'n tweede waarheid. Hier staan, hulle vlieg met arendsvlerke. Nou moet jy net 'n bietjie mooi kyk wat dit beteken. Eilik moet ek eers sê, hulle kry nuwe krag. Om nuwe krag te kry, gaan jy sien is daar drie belangrike sake. Eerste, hulle vlieg met arendsvlerke. Nou is dit interessant, om te vlieg met arendsvlerke beteken, jy kry dit reg om dinge te doen wat jy nooit gedink het jy sou kon doen in daardie omstandighede nie. Daar's 'n tweede ding. Hulle hardloop, hulle word nie moeg nie. Weet jy dat die Heere vir jou krag gee om met daardie situasie te kan aangaan? En dan is daar 'n derde waarheid. Dis die krag wat hy gee om te bly loop. Aan te hou loop. Jy word nie moeg nie. Dis hierdie elke dag se situasie, die gewone dinge waarin jy net eenvoudig aanhou loop. Om te loop beteken, jy kyk na die uitdagings van die lewe, sonder om in te gee, en jou aan om die regte ding dag vir dag te gaan doen. Weet jy, Galasiërs 5 vers 16 sê, ons wandel in die gees, ons loop in die gees. Dit beteken, jy gaan vorentoe. Jy maak daardie daaglikse keuses om die regte ding te gaan doen. Dit is heeltemal anders as wanneer jy met jou motor sou gery het of die vliegtuig sou gevlieg het. Dit is nie vinnig nie. Maar die sleur, daardie dag vir dag se uitdagings. Partykeer kan dit regtig vir mense dreineer.
Partykeer voel jy, ek kan nie meer so aanhou nie. Maar om die Gees te wandel, dit is die verskil. Daarom wil ek hê jy moet raak sien, ons kan hierdie gedeelte opsom op drie wonderlike maniere. Die eerste een is, ons grootste nood is om die algenoegsaamheid van die Here raak te kan sien. Solank as wat jy fokus op jou probleme, kyk jy nie na die Here nie. Dis amper soos Petrus, wat aan die golwe en die wind in die water gekyk het. Toe wou hy sink. As jy na jou probleme kyk, dan gaan hulle altyd te veel wees vir jou. Want, weet jy wat, die Here wil jy sê, jy moet na hom toe kyk. Wie van ons is in staat om die lewe te hanteer? Het die Here Jesus nie gesê, sonder my kan jy niks doen nie? Dink vir 'n oomblik, al die uitdagings wat na mense toe kom, selfs kinders van die Here, 'n ongeluk wat jy moet hanteer, 'n egskeiding wat jy moet hanteer, 'n finansiële terugslag, daardie bevordering wat jy nie gekry het nie. Solank as wat jy op die probleem fokus, gaan jy sien, jy kan nie vooruit gaan nie. 'N tweede belangrike saak, ons grootste gevaar is om sy werk in ons teë te staan. Met ander woorde, die Here wil in 'n sekere rigting gaan, maar ek het my klaar voorgeneem, die Here moet anders werk. En dis gevaarlik. Ek wil jy moet raak sien, wie is werklik die sterk mense van hierdie lewe? Dis nie hulle wat jy op die TV sien. Dis nie hulle wat al die aandag kry nie. Dis juist daardie mense wat sê, al my vertroue is nou in die Here. Ek maak 'n keuse maar net om vandag in sy naam aan te pak. 'N derde belangrike saak, ons grootste hoop, is om ons swakheid in te ruil vir sy krag. Wat 'n wonderlike woord, dat die Here vir jou nuwe krag wil gee. Dis hoekom Andrew Murray gesê het, weet jy hoekom raak mense uitgebrand? Hulle verwaarloos hulle binnekamer. Ek wil vir jou uitdaag om jou krag by die Here te kry vandag. Kom ons kyk na ons gebedsonderwerpe. Kom ons dank hom dat hy ons wil bring om hom te vertrou. Kom ons dank hom vir die nuwe krag wat hy gee. Kom ons bid dat die druk wat ons beleef, dat ons nader aan hom sal bring. Dat ek nie op myself sal staat maak. Nummer 5. Dat ek nie op ander mense sal staat maak. Dit is wanneer ek kwaad word en bitter raak. Nummer 6. Kom ons vra dat die Here daai besluit vir ons sal gee. Dat ons hom alleen sal vertrou. 7. Kom ons dank die Here dat hy die mag het om die dooie op te wek tot lewe. Ook dit wat in ons sterwe. Nummer 8. Dat hy daar die hoop en vreugde in ons harte sal bring. 9. Kom ons bid vir ons lidmate wat deur moeilike tye gaan. Operasies, 'n graf, uitdagings. Nummer 10. Kom ons bid vir geleenthede dat ons iets sal vertel van die hoop wat in ons harte lewe. Dankie Jesus, saam met ons bid.